Goeiedag leerders, ek is Juffrou Deniso. En vandag ons gaan kyk na werkwoord. Ons sal hoof, help en koppel werkwoord aan die einde hiervan leer. Jy sal verskillende werkwoord kan identifiseer, gebruik en verstaan. Wat is 'n werkwoord? Dit is 'n doenwoord wat 'n aksie, toestand of verandering beskryf. 'n Hoofwerkwoord is in 'n sin en toon aksie. Ek hardloop byvoorbeeld vinnig. Ek doen die aksie van hardloop. So, hardloop is die hoofwerkwoord. Slaap, speel, loop is ander voorbeelde van hoofwerkwoord. Hulpwerkwoord help die betekenis binne die hoofwerkwoord. Te voeg die hulpwerkwoord wys dat die handeling in die toekoms plaasvind. Byvoorbeeld, ek sal hardloop so sal die hulpwerkwoord is. Woorde soos was, as, am is voorbeelde. Om werkwoord te koppel, verbind die onderwerp aan die res van die sin sonder om 'n aksievoorbeeld te wys. Hy is gelukkig. Nou sal ons na meer voorbeelde kyk en ek wil hê jy moet vir my sê watter tipe werkwoord in die sinne is. Die kind spring in die tuin. Die hond kan blaf. Dit lyk lekker. Assessering en riglyne. So, jy sal 3 sinne skryf. Een met 'n hoof, een met 'n welp, een met 'n skakelwerkwoord. Hieronder kan jy sien hoe jy jou punte aanteken. Om af te sluit, het ons gesê werkwoord toon 'n aksie, toestand of verandering. Volgende lees werkwoord in die toekomende tyd. Bye julle. Sien jy volgende keer.